Hartlik welkom by ons begeleide gebed vandag. Ons kyk na Johannes 14 vers 6. Jesus wat sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Hierdie woorde het Jesus gesê toe sy disippels bang en onseker gevoel het oor dit wat voor lê. Miskien is daar ook iets wat jy oor onseker en bangerig voel oor dit wat vir jou voor lê in jou toekoms, 'n onsekerheid. Wil jy nie nou dit voor die Here lê nie? In hierdie oomblik kan jy weet hy is teenwoordig, hy is met jou en hy stel belang. Kom ons lê dit voor die voete van die Here. Wanneer Jesus sê ek is die weg, die waarheid en die lewe, dan dink ons baie keer dit beteken hy sluit nou 'n klomp mense uit, maar ons lees dit so bietjie verkeerd. Nee, wanneer hy sê ek is die weg, die waarheid en die lewe, dan sê hy ek is die enigste manier hoe jy kan uitkom by God, hoe jou verhouding kan herstel met jou Skepper. Wanneer Jesus sê ek is die weg, die waarheid en die lewe, dan wil hy hê ons moet verstaan, ons kan nie self probeer, ons moet ook nie self probeer om met ons werke, ons verhouding te probeer regmaak met die Here nie. Hy sê ek is die pad na die Vader toe. So Jesus sê nie ek sal jou wys hoe om te lewe nie. Hy sê nee, ek is jou lewe. Hy sê nie ek sal vir jou wys of sê wat die waarheid is nie. Hy sê ek is die waarheid. Bly in my, in 'n verhouding met my. Dis waarop my en jou fokus moet wees. Hy sê ook nie ek gaan jou die pad wys nie. Hy sê ek is die pad. Hy maak dit so persoonlik. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Wanneer jy by Jesus is, in 'n verhouding met hom is jy reeds op die regte pad. Jy hoef nie te probeer die Here behaag of te probeer perfek wees nie. Jou fokus moet wees om in verhouding met hom te bly, want hy self bring ons nader aan die Vader. As jy vandag onseker voel oor jou lewe of jou toekoms, onthou dit. Jy hoef nie te weet waarheen om te gaan nie, jy hoef nie te weet wat presies is die perfekte ding nie. Jy hoef net te weet na wie toe om te gaan, en sy naam is Jesus. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek wil hê jy moet vir 'n oomblik jou hand op jou bors sit en voel hoe jou hart klop. Elke klop herinner ons dat Jesus leef in ons. En sê dit saam met my, Jesus, U is my weg. Jesus, U is my waarheid. Jesus, U is my lewe. Laat hierdie woorde soos water spoel oor jou. As daar vrees of onsekerheid is binne in jou, gee dit nou vir die Here en laat dit gaan. Here, ons kom bid ook vir iemand spesifieks in ons lewe vandag, Here, wat moeg is, wat twyfel, wat dalk hulle pad verloor het. Mag U hulle vandag herinner dat hulle nie hoef self die pad te probeer vind nie, maar U is die pad. Lei hulle, Here, met U sagtheid, vul hulle met U waarheid, bring lewe in elke droë plek van hulle siel vandag. Here Jesus, ons vertrou U. U is die weg wanneer ons nie weet waar om te gaan nie. U is die waarheid, Here, wanneer ons deurmekaar en verward voel. U is die lewe wanneer ons moeg en leeg voel. Dankie dat U ons altyd nader bring aan die Vader, Here. En dat ons nooit alleen hoef te wees nie en dat U ons ook nie alleen los nie. Laat ons vandag leef vanuit hierdie wete. Ons is nooit verlore nie, want U is met ons elke tree van ons pad. In Jesus naam. Amen.